Hallo maats. Hallo julle. Kareltjie. Ja. Kareltjie, hoekom is jy so opgewonde? Oeg, ek kan nie meer wag nie. Waarvoor kan jy nie meer wag nie? Ek is uitgenooi na 'n partytjie toe. Na 'n partytjie toe, dis wonderlik. So ons gaan na 'n partytjie toe. Nee, jy nie, net ek. Wonderlik. So jy gaan alleen na die partytjie toe. Ja, en dis vir my groot. O ja, hoekom is dit vir jou so groot? Wie se partytjie is dit? Dis Pieter se partytjie. Pieter se partytjie. Ja. Dis mos die hoofseun. Die hoofseun. Ja. En nou maar dis mos nie jou maas nie. Ja. Ek is nie eintlik deel van daai groep nie. Maar jy's genooi. Ja, kan jy dit glo? Ek is so opgewonde. Oh, dit is wonderlik. Dit gaan so lekker wees. Nou, hoekom is jy so opgewonde? Nee, want ek is ook nou een van hulle. O, is jy ook nou een van hulle? Ja, ek is ook nou een van hulle. Maats, Jesus nooi ons ook so uit. Huh? Regtig? Ja, maats. In 1 Korintiërs 1 staan daar. Ja, wat staan daar? Sê, julle is die geheiligdes van God se gemeente. Huh? Die geheiligdes. Ja, maats. Dit beteken ons is spesiaal genooi om God se vriende te wees. God se vriende. Sjoe. Ja, Jesus sê, ek nooi julle uit om my vriende te wees. Hy kan ons ook ingesluit wees, hè? Ja, maats, jy is ook ingesluit. Jy is genooi om deel van Jesus se vriendekring te wees. Ag, dit maak my so opgewonde. Hoe kan ek vir Jesus sê dankie? Ek wil spesiaal aantrek en spesiaal lewe net vir Jesus. Ja, presies, net so, maats. Ons wil nou spesiaal lewe net vir Jesus, want hy het ons uitgenooi. Kom ons sê vir hom dankie. Here Jesus, dankie dat ons uitgenooi is om u spesiale goeie vriende te wees. Amen. Amen. Wat gaan ons aantrek? Hoe bedoel jy? Ja, ons gaan mos nou na Jesus toe. Hy het ons uitgenooi. O, jy wil deftig aantrek. Ja, ek wil mooi aantrek. Dis hoe mense doen, maats. Mooi bly hoor. Tot julle.